Jy verloor nie jou swakste mense nie. Die mense wat gewoonlik bedank en loop, is jou beste mense. Okay, hoekom? Want hulle hou aan gee en jy bly stil. Wat gebeur dan? Hulle hou op gee. Jy kan net vir daai ou sê, hoorie, ek sien al die effort en moeite wat jy doen. Ek sien dit raak en dit maak 'n verskil. En ek weet, daar gaan nou mense wees wat sê, luister, hy word betaal, hy kry 'n salaris, dis sy werk. Maar jy kan duidelik sien watter mense uit hulle pad uit gaan om hulle beste te gee. Ek praat van daai mense. Daai is die mense wat die beste in jou besigheid raak, wat dan gaan wegloop die dag wanneer hulle voel jy sien nie raak die ekstra moeite wat hulle doen nie. Dit kos jou niks nie. Sê net vir die ou, hoorie, dankie. Dis die mense wat jou besigheid gaan bou op die einde van die dag. Jy wil nie hê hulle moet loop nie. Om net 'n bietjie erkenning te gee soos 'n secret weapon. Jy hoef dit nie elke dag te doen nie.